Een van die mooiste vrugtes vir my is die granaat. En wie sal nou dink hy is ook medisyne, sy skil. Sien julle hoe mooi lyk hy as sy skil gedroog is? Sy skil maal 'n mens nou op die maalklip. Die dermpoeier wat oom Johannes se oupa Hansie het vir hom die resep uitgewerk vir as ons vir die poliepe in ons derms en vir maagpyn en hy dik derm wat so lui kan raak. Is hierdie granaatskil. Jy kan hom sommer net so ook op 'n maalklip maal. Hy maal 'n bietjie swaar, want hy's taai. En dan kan jy net so 'n mespunt vat van hom en hom in jou maag insit. Want ek dink so baie die goed wat ons uit blikkies in, uit bottels en goeders uit eet, het goed in wat nie in ons moet ingaan nie. En ons het al hoe minder tyd om wettige, regte, erge kos te eet. En as jy nou vir maag, darmgesondheid, en as jy nou wil sorg dat jou maag lekker jou kos verteer, gaan hierdie granaatskil wat jy tot 'n poeier maak op die maalklip vir jou baie help. En as jy nou bietjie terugdink, as jy sukkel met hartlywigheid, dan wonder jy emosioneel, wat is dit wat ek so vashou dat ek nie my darmes kan ontspan nie? Dan kan 'n mens emosioneel daaraan werk en of jou darmpoeier of jou gemaalde granaatskil gebruik vir jou spysverteringsstelsel. En dan maak jy vir jou regtig erge wettige huiskos wat jy staan en maak met jou eie hande. Dis wat ons spysverteringsstelsels wil hê. Nie groot, duur, grand, vreeslike kosse nie, eenvoudige kos. Daai vleis, rys en aardappels waarvoor ons so opgestaan het van ons ouers. Ek kook vir myself kos uit my eie hand uit, uit die liefde van my eie hand uit. Dis hoekom my spysverteringsstelsel so bitter tevrede is. En as hy ongemaklik raak, dan het ek my granaatskil.